Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en baie welkom aan al ons kykers wat ingeskakel het hier op die woord ons erediens. Nou vandag is Opstanding Sondag. Ons beleef en herdenk en celebrate die feit dat Jesus uit die doodheid opgestaan het. Dis ons oorwinningsdag. Dis ons dag van toekomst en lewe vorentoe. Voordat ons gaan kyk na al die effekte van hoe die opstanding als verander in ons lewens, kom ons staan op en ons sing saam en ons maak sy naam groot. Ons gaan vandag kyk hier op Opstanding Sondag na die effek van levensverandering van Jesus se krag, se liefde, se feit dat hy die doodheid opgestaan het op een vrou se lewe. En hierdie vrou was een van die eerste vrouens by die graf toe Jesus die Sondagmore vroeg uit die doodheid opstaan en wys dat hy lewe. Maar kom ons gaan lees Opstanding Sondag Markus 16 se verhaal saam. Markus 16 vanaf vers 1 af, hy sê: "Die volgende aand, toe die Sabbat verby is, het Maria Magdalena en Maria, Jakobus se ma en Salome aromatiese olie gaan koop om Jesus se liggaam daarmee te behandel." Baie vroeg Sondagmore, net toe die son opkom, kom hulle by die graf aan. Op pad soontoe het hulle nog onder mekaar gewonder wie die klip voor die ingang van die graf vir hulle sou wegrol. Maar toe hulle daar aankom en opkyk, sien hulle dat die klip, dit was 'n baie groot een, reeds weggerol was. Nou, hier is die begin van die verhaal van Jesus wat opstaan, die engele wat verskyn en al die stories daar rondom. En terwyl ek het lees, en ek lees van hierdie vrou Maria Magdalena en Maria die ma van Jakobus, kom maar net so gedagte by my op, en excuse, dit is nou maar my gedagte, iets van al hierdie Maria's in die Bybel is nogal confusing. Ek weet nie van jou nie, maar jy al agtergekom, daar's 'n Martha Maria, daar's 'n Maria die moeder van Jesus, daar's 'n Maria die moeder van Jakobus, daar's 'n Maria en nog 'n Maria en 'n Maria Magdalena en net vir interessantheid dog ek, maar kom ek vind gou uit, wie was hierdie Maria Magdalena wat nou hier saam is? Is dit dalk, jy weet, Lazarus se Maria of Maria Martha of wat ook al? En baie interessante studie. Toe ek begin kyk,
Wie is Maria Magdalena? Waar het haar story begin en wat het gebeur en hoe kom sy een van die vrouwens wat eerste daar was en wat samen was en toegewijd was aan Jesus se lewe en by die opstanding. En die verhaal, half haar verhaal, begin daar in Lukas 8. Ek wil vir jou lees wat het hier gebeur. Hy sê, nie lang hierna nie, het Jesus begin met te reis deur al die dorpe en kleiner plekjes om die goeie nuus oor die koninkryksheerskappy van God bekend te maak. Hy het sy 12 disciples saamgeneem as ook 'n paar vrouwe wat hy gezond gemaakt het en uit wie hy bose geeste gedryf het. Onder hulle was Maria Magdalena, uit wie hy 7 bose geeste gedryf het. Johanna, die vrou van Gusa, Herodes' sakebestuurder, Susanna en baie ander wat uit hulle eie middele bygedraai het om Jesus en sy disciples te onderhou. Hier sien ons vir die eerste keer die naam Maria Magdalena. Nou, vir interessantheid, kom ons praat graag. Die naam Maria Magdalena, Magdalena is nie eindelijk haar van nie. Ek weet, in ons taal het ons dadelijk gedink, Maria Magdalena, Magdalena is haar van. Onthou die Bybel het hulle gepraat van Simon van Sirene. Sy van was nie van Sirene nie, sy plek van herkomst was Sirene. En daarom was hy Simon, die man van Sirene. So, wanneer jy vir, ons het een vriend in die gemeente, Jackie van die kerk, is hy nie van die kerk nie, dis nie van waarof hy kom nie, in ons taal, dis hy van. Maar in hulle taal was dit die plek van waarof hy kom, Andries van Alberton of wat ook al. So dit is die plek, so Magdalena, of dis eintlik Magdalena was die dorpie van waaraf hierdie Maria gekom het. Kom ek vertel jou van die dorpie. Die dorpie was 'n prostituite dorpie. En hierdie vrou, meisie, was dalk self 'n prostituut. Ons sal nooit weet nie, want ons het mos dadelijk maar die aanname, as jy, kom ons sê, iwers daar Ponti straat of Hielbrau straat, of daar iwers gaan rondry, en jy sien een vrou met een bykie kort rokkie loop, of wat ook al, en sy staan na by die hoek, en dink jy sommer dadelijk, straatvrou, nie? Nou, hierdie arme vrou het daai beeld gehad, sy kom van daar die dorp af, en dadelijk dink ons, hierdie Magdalena, hierdie vrou wat van hierdie dorpie afkom, sy moet ook een straatvrou wees. Of sy was, of nie was nie, weet ons nie, maar dit weet ons. Haar ma was 9 uit 10 keer. Een straatvrou, prostituut. En die kans is baie goed, dat sy geen idee het wie haar pa is nie. Die kans is ook baie goed, dat hierdie vrou, hierdie meisie, verkrachting en molestering en misbruik van mans, nog haar hele lewe gesien en beleef het. Okay, so jy begin 'n prentjie kry, van 'n vrou wat op straat groot word, wat nie huislike sekuriteit het nie, wat nie stabiliteit het nie, wat nie respek het vir mans nie, wat 'n gebruiksartikel is in daai jare, en ek dink daai jare was nog 10 keer erger as die jare waarin ons leef, dis wie hierdie arme meisie was. Nou saam met dit, sê die Bybel, het sy nog 7 demone in haar gehad. Die skrifgeleerde skryf oor hierdie vrou, dan sê hulle iets van, sy het geestelike afwykings gehad, sy was geestelik frustreerd gewees, dit was iemand wat ek en jy een sielsieke sou noem in vandagse taal. So kry jy 'n prentjie van iemand met baie bagasie, iemand wat dalk in jou en my kategorie ongeneeslik is, onredbaar is, iemand wat in jou, dit moet in een gestig, in een tehuis, in een plek geplaas word. Ek bedoel, mense kry, kom jy achter wie hierdie vrou was? Het was nie Maria Magdalena, een mooie vrou wat saam met Jesus was, en sy het om gehelp. Nee, hierdie was een uitwerpsel in daardie tyd, selfs in ons tyd. En hierdie vrou sien ons vir die eerste keer, sy was genooi, as soos een van sy disciples om saam met Jesus deur die klein dorpies te gaan. Nou, wat oulik is van hierdie story, so ook was, ek dink die vrou se naam, Johanna, nê, wat Gusa se vrou was. Gusa was Herodes se sakebestuurder. Nou, Herodes was soos die burgemeester, prime minister van die tyd, die premier van die area, en sy sakebestuurder sou 'n gesiene man gewees het. Sy vrou en Maria Magdalena
was op diezelfde tour geweest. Nou, ik weet niet wat denk jij niet, maar hier raak voor mij lekker. Okay? Kan jij denken, die tannie van die dorp en die tannie van die dorp tour samen? Ik bedoel, dis, hier is lekker. Ik wil nou dorp in ons land noemen, maar ik is bang ek krijg moeilijkheid. Maar hier kan moeilijkheid wees, nee? Van die gesiene politieke kringen. Die rechte jewelry, die rechte handzaak, die rechte squinkies, loop saam met die vrou met geen klas nie. Nee? Die vrou met die kuller in die haar en die sigarette. Nee, ek joke. Okay, kom ons gaan. Nee, die twee loop saam in Jesus se familie. En is dit nie uniek wat Jesus net doen nie, nee? Hoe hy nie een aannemer van persoon is nie, hoe hy sê, Gusa se vrou in die politieke kringe, die hoes van die land, loop saam met Maria Magdalena, en toer saam met my en verkondig die goeie nuus. So hier kry ons 'n prentjie, wie was hierdie Maria? Sy was 'n baie hartseer, siek vrou, met geestesafwijking, met demone binnen na, met de bagasie van verkrachting, molestering, prostitutie, you name it, van identiteitskrisis, het is hier die vrou, en Jesus genees haar. Hy raak haar aan, hy verander haar hele lewe. Nou, haar lewe het so drastisch verander as gevolg van die liefde, wat sy vir die eerste keer van een manspersoon afkry, wat niks behalwe vat of misbruik of enig iets soos dit nie. Die liefde van een manspersoon af, wat haar identiteit raak sien, wat haar potentiaal raak sien, wat haar aanstelling gee, wat haar een rol gee en sê, leefsaam, getuigsaam, wijssaam met ons wie God is. Nou, dis wat hierdie vrou is en dis wat ons by haar sien. Die volgende keer, jy sien nog een paar keer haar naam, hulle het kos gemaakt, hulle het Jesus voorsien van hulle behoeftes, die disciples in en al die klas van goed saam door hulle eie middele, en dan sien ons haar weer by die kruis. Sy was een van die min wat nie weggehardloop het nie. Onthou jy, die ander disciples het weggehardloop, toe hulle begin om Jesus te slaan, toe hulle om gevangen neem, toe het hulle weggehardloop. Kom ons gaan lees net vinnig wat ons sien van haar by die kruis. Hy sê, daar was ook vrouwe wat alles op 'n afstand dopgehou het. Onder andere Maria Magdalena, Maria die ma van Jakobus, Jakobus Junior en Josef en Salome. Hulle was volgelinge van Jesus en het vir hom gesorg toe hy in Galilea was. Baie ander vrouwe wat saam met Jesus Jerusalem toe gekom het, was ook daar. So ons sien weer een keer, hier is sy en sy hou alles dop. Sy het nie weggehardloop nie, sy was nie een van, hoor jy maar, mense gaan my herken en sê, maar wat soek sy hier, sy is dan een straatvrou, en hoe kan sy hier wees? Nee, sy het iets gegroei van die genesing van Jesus se liefde, sy het vry geword van haar bagasie, van haar demone, van haar geskiedenis, nou, net iets hiervan. Ons sit in ons land met sulke uitdagings, kinders, wat in sulke wêrelde groot word, kinders wat in, kom ons sê, plakkerskampe ensovoorts groot word, wat hierdie bagasie saam met hulle dra, wat nie ouers ken nie, wat deur verkrachting, molestering is, wat as gevolg van toordokter en allerhande goeders in hierdie wêreld is, kan jy dink Jesus leef vandag tussen ons? Wie sou in sy groepie gewees het? Ja, die uitgesorteerde Gusa se vrou, die sakebestuurder sou daar gewees het, die Afrikaner met sy mooie lewe en al die, ja, hy kon daar gewees het, maar weet jy wie sou ook daar gewees het? Van die minste, sou in Jesus 'n groepie gewees het. Dis wie Jesus is, dis hoe die kerk vandag moet lyk, dis wie hy tussen ons moet sit, en hoe gemakkelijk gaan jy wees as 'n prostituut of iets soos dit, wat ook al, hy tussen ons sit, maar dis die kerk van Jesus, en dis betuig hier die mense, wat die beste volgelinge is, dis die mense wat tot by die kruis by hom was, dis die mense wat tot by die laaste sekonde by hom was, toe hy sy asem uitgeblaas het, was sy nog daar, Maria Magdalena had sê, hulle gaan my nie wegkry, van hierdie man af nie, ek is hier, hy het sy lewe vir my gegee, hy het alles kom verander in my lewe, so dis wie Maria Magdalena was, dan kom ek vat jy nog een treekie verder, toe sien ons, sy is ook toe op by die plek, waar Jesus opstaan in die doodheid. En sy is een van die eerstes wat het beleef, en hier kom nou die groeding. Maria Magdalena word een van die eerste evangeliste, wat gaan getuig het, hy het opgestaan. Kom ek vat jou na die versie, toe Johannes 20:18.
Hy sê Maria Magdalena het die boodskap aan Jesus' disciples gaan oordra. Ek het die Here gesien. Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Nou vinnig het rolle verander. Daar was 'n dag toe die disciples in haar lewe ingekom het en sy hulle gesien loop het saam met Jesus. En sy het gesit en wonder en sê, wow, hoe moet het voel om saam met die meester te loop? Hoe moet het voel om saam met hom te kuier en te braai? Hoe moet het voel om, wow, hier is Jesus? En hulle het krag gehad. Hierdie disciples, onthou nou terug, gaan terug. Hulle het siekes gesond gemaakt. Hulle het duivels uitgedryf. Hulle het die goeie nuus verkondig. En sy het hier aan die kant gesit en sy was eerst een van hulle, kom ons sê, patiënte. Sy was eerst een van die mense op wie hulle gewerk het, gebid het, en al die klas van God. Nou stap sy die pad saam met Jesus, sy is by die kruis, sy is by die opstandingsdag, vandag, Jesus leef, en sy word die eerste persoon, wat na die disciples toe gaan, en vir hulle sê, Jesus leef. Is dit nie vir jou ironies, hoe die rolle verander nie? Van hierdie vroukie uit Magdalena, die dorpie uit, wat dalk in baie se oë was, en ek teken maar net vir jou prentjie, dalk was al disciples wat partydag daar geloop het, en gedink het, denk jy nie ons met hierdie vrou sê om huis toe te gaan nie? Sy geef ons een bad image, jy weet, dis nie wie ons is, ons loop saam met Jesus, en hy is die toekomstleier van ons land, en hy is die koning, en weet, ons het een plan, en ons genees, en ons alles, denk jy nie ons met hierdie vrou, weet, sy lyk nie mooi hier in die kerk, kyk hoe trek sy aan, denk jy nie ons met hierdie een uitskuif nie? Ek wonder of daar nie een paar disciples was, wat nou en dan sagies gepraat het nie. En hier verhang Jesus die bordjies, en sy word die een, wat eerste na hulle toe kom, en vir hulle sê, o grote disciples, ek was daar, hy leef. Dis die krag van geloof, in die opgestaande Jesus. Nou ek ken nie jou levensverhaal nie, ek bedoel ons land het allemaal, en allemaal kyk die program, en allemaal sit hier, en alle type mense is hier, maar dalk sit jy, en dalk kyk jy die program, en sê, joh, ek is baie nabij aan Maria Magdalena. Ek voel soos die minste van die minste, my story, my geskiedenis, my huis, waarin ek groot geword, my pa, my ma, my verlede, my derde huwelik, my kinderlewe, wat ook al, jy sê, anders as jy my story ken, jy sal my nie eens in jou kerk toelaat nie. Weet jy, dalk sou Jesus, dalk sou hy juis jou toegelaat het, want hy weet, as jy hierdie liefde ervaar, is jy dalk sy eerste getuie, wanneer baie gesofistikeerde mense nie die guts het om te getuig nie. Is jy dalk die eerste een wat brandend gaan praat oor sy liefde, oor dat hy opgestaan het, dat hy jou lewe verander het, dat hy jou verlede vergewe het, dat hy jou 'n toekoms gegee. Dalk is jy Maria Magdalena. Dalk was jy die rofste in die dorp. Dalk het jy die kroeskoon gemaakt, my maat. Jy was bang vir niks en niemand nie. Dalk was jy die wildste een tussen allemaal. Maar jy hoor iets van die opgestaande Jesus verander een lewe. Hy kan enige lewe aanraak, hy kan enige lewe verander, hy kan enige man 'n tweede kans gee, hy kan enige vrou 'n tweede kans gee, hy kan jou lewe vat en het omdraai van die rofste na evangelist toe, na die eerste wat glo in sy krag en sy opgestaande krag en sy nuwe lewe en sy liefde. So, ek weet nie wie jy is of waar jy is of wat jou story is nie, maar ek dink jy is veel erger as Maria se nie. So ek dink almal van ons kwalifiseer, as ons lewe vir hom gee vir die opgestaande Jesus, kan hy ons lewe omkeer en verander en kan hy iets met ons lewens doen. Ons kan vir ander gaan vertel alles wat hy gesê het. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Jesus, die voorbeeld van 'n lang geslag vir my. Jesus, die redder, was die prys vir jou en my. Sing vanuit oorwinning, want die lief in my.
Ek wil saam met mense bid wat sê, André, of ek Maria is, of het so erg is, en of het nie so erg is, bietjie beter is, maar ek het ook behoefte, dat hy my lewe so moet verander, dat ek soveel liefde het, dat ek soveel geloof het, dat ek ook ander mense kan vertel van hom. Ek wil saam met jou bid. Hemelse Vader, ek ken elkeen van ons, en daar is mense wat vandag hoor, wie sy lewens so erg is, soos Maria se. As manne en vrouwe wat sê, my geskiedenis, my kinderjare, Here, U kan enige lewe verander. Ons moet net oorgee aan die liefde, ons moet net glo. En dis wat ons vandag doen. Here, kom maak ons nuut. In Jesus naam. Amen.